Ons lees die oordeenking vir 30 Oktober uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizette Murray. Die opskrif vanoggend is Offerande, toe en nou. Die eerste teksvers uit 2 Samuel 6 vers 17 sê: Dawid het brandoffers en maaltydoffers vir die Here geoffer. Die tweede teksvers, Psalm 141 vers 2, daar staan geskrywe: Ek bid tot U. My gebed moet vir U wees soos 'n wierookoffer wat ek bring. Ek steek my hande uit na U. Dit moet vir U wees soos 'n aandoffer. Wanneer mense in die Ou Testament hul offerande gebring het, het hulle daarmee gesê: Ek doen afstand van my beste. Ek gee dit vir U. Ek eer U daarmee. Jerry Vines skryf dat Dawid begryp het ware aanbidding beteken offerande. Met sy gebedsoffers het hy God erken as die middelpunt van sy lof en dankbaarheid, maar ook van sy sondebelydenis. Dawid, gesalfde en koning, het in nederige oorgawe sy gebede tot God gebring. Daarmee het hy God as koning oor alles geëer. Vandag moet ons in ons aanbidding op Christus se offerande aan die kruis fokus. Hy moet in die hart van ons aanbidding staan, wat ons ook al as offer bring en oorgee aan hom. Wanneer Christus in die hart van ons aanbidding staan, sal hy ook in die hart van ons lewe staan. Ons sal nie begin kyk na die wêreld, na die kerk, na ons land, na ons regering, na mense wat nie soos ons dink nie, na mense wat ons benadeel het en wat ons verskoning skuld. Maar ons sal ook nie na onsself kyk. Ons sal met Christus se oë begin kyk. Here Jesus, ek bring myself as offer vir U. Alles wat ek het en is, behoort aan U. Hier is dit. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizette se kontak en webblad besonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizette se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.